hemel en aarde geskape het. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Geliefde broer en suster, ons sing saam die bekende Psalm 121 vers 1 tot 4. Ek hef my oë bergwaarts heen, en staar die Here, om tot my verlossing kom. My hoop is van die Here alleen. Hy hoor my lofgebed, en sy losing verloor. Bely ons geloof, broer en suster, aan die hand van die belydenis wat ons hierdie jaar gedenk as baie ou belydenis. Nicea, ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die 3de dag het hy volgens die skrifte opgestaan, en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen.
Ons luister nou, broer en suster, na die wet van die Here. Ons doen dit vanoggend uit Deuteronomium hoofstuk 5 vanaf vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. En daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slaafin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Broer en suster, kom ons sing saam Psalm 86, vers 6, en daarna gaan ek hier voor in die voorbidding. Ons Vader wat in die hemele is, ons is vanoggend hier by mekaar om U te eer in opregtheid en in waarheid. Ons wil nie kerk speel of voorgee nie, ons wil eerlik wees, ons is oop vir U, ons kan in elk geval niks vir U wegsteek nie. Ons lippe is gereed om te bely, maar ons harte is stadig om te voel. En soms is ons huiwerig om te verbeter of om te verander. Ons lê ons siele voor U bloot. Breek dit oop soos 'n ryp granaat, draai dit om, buig dit en vorm dit. Ontmasker vir ons die misvorming van sonde in ons lewens, sodat ons dit kan haat, verafskie en daarvan kan wegvlug. Gee dit ons deur die trane van berou, die helderheid en die heerlikheid
van die reddende kruis duideliker kan sien. Hemelse Vader, ons moet ons bekeer van halfhartige berou. Ons trane moet gewas word van onegtheid. Ons het niks om ons sondes mee te bedek nie. Geen weefstoel om ons eie regverdigheid te weef nie. Ons staan altyd geklee in vuil klere en deur genade ontvang ons altyd 'n mooi nuwe stel geestelike klere. Elke oggend trek U ons skoon aan. Elke aand kom ons terug, maar dan het ons daardie skoon klere bevuil met ons sonde. En tog is U so getrou dat U ons die volgende dag weer klee in die wit klere wat gewas is in die bloed van die Seun. Wonderlike, getroue en genadige Vader, hoe kan ons U lof ooit na waarde sing, of U na waarde dank vir so 'n daaglikse bekering en 'n splinternuwe begin? Leer ons vanoggend deur die verklaring van die woord dat die pad af is eintlik die pad op. Dat die gebroke hart die geneesde hart is. Dat die berouvolle gees die vreugdevolle gees is. Laat U lig in ons duisternis vind. Laat U in ons die lewe werk daar waar daar net dood was. U vreugde in ons is vir ons wonderlik en ons sien daarna uit. Aanskou ons in U genade, werk deur die woord en gees in ons. Ons besing U heerlikheid van nou af en tot in ewigheid, en altyd in die naam van ons geliefde Redder en Verlosser, Jesus Christus. Amen. Geliefde broer en suster, ons lees een hoofstuk uit die Bybel, wat ons gedeeltelik verlede week gelees het, maar ons het vir die 2 preke aparte teksverse. Ons gebruik die 1953 vertaling. Ek sal na al 3 Afrikaanse vertalings verwys, en ek sal net kortliks vir u ook sê hoekom. Israel was weelderig, uitbottend wynstok wat sy vrug voortgebring het. Hoe meer vrug hy gedra het, des te meer altare het hy gebou. Hoe beter dit met sy land gesteld was, des te beter het hy die klippilare gemaak. Vals is hulle hart, nou sal hulle daarvoor boet. Hy sal hulle altare stukkend breek, hulle klippilare verwoes. Ja, nou sal hulle sê, ons het geen koning nie, want ons het die Here nie gevrees nie. En die koning, wat sou hy vir ons kan doen? Hulle het groot woorde gespreek, vals gesweer, verbonde gesluit, en soos 'n gifplant sprei die oordeel uit in die fore van die landerye. Oor die kalf van Bet-Aven sal die inwoners van Samaria besorg wees, want sy volk sal oor hom treur en sy afgodspriesters oor hom sidder, oor sy heerlikheid, omdat dit van hom weggevoer is. Hy sal ook self na Assur weggevoer word as geskenk aan koning Jareb. Skaamte sal Efraim aangryp en Israel sal beskaamd staan oor sy eie raadsbesluit. Samaria word vernietig, sy koning is soos 'n spaander op die water. En die hoogtes van Aven, Israel se sonde, word verdelg. Dorings en dussel sal opskiet op hulle altare, en hulle sal tot die berge sê, bedek ons, en tot die heuwels, val op ons. Sedert die dae van Gebea het jy gesondig, o Israel, daar staan hulle, moet die stryd teen die kwaaddoeners hulle nie oorval in Gebea nie. Dit is my begeerte om hulle te tugtig, en volke sal teen hulle versamel word as hulle gebind word aan hulle 2 ongeregtighede. Maar Efraim is 'n
geleerde jong koei wat gewillig dors, nogtans sal ek self oor haar mooi nek gaan. Ek sal Efraim laat trek, Juda sal die ploeg trek, Jakob sal die eg sleep. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde, braak vir julle 'n braakland, want dit is 'n tyd om die Here te soek, totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Julle het goddeloosheid ingeplooi, julle het slegheid gemaai, die vrug van leuns geëet, omdat jy op jou weg vertrou het op die menigte van jou helde. Daarom sal daar oorlogrumoer onder jou volke ontstaan, en al jou vesting sal verwoes word, net soos Salman Bet Arbel verwoes het in die dag van oorlog. Moeders is met kinders en al verpletter. Net so het Bet-El aan julle gedoen weens julle ontsettende boosheid. In die môre vroeg is dit gedaan met die koning van Israel. En goed, broer en suster, die eerste vers wat ons dan neem as ons teks is vers 12. En daar gaan eintlik baie aan in vers 12. Die tweede preek is vers 13. Nou, in die Hebreëus kry jy dat elke sin bestaan uit wat ons noem parallelisme. Met ander woorde, hy het twee dele. En in die 53 vertaling en in die 2020 vertaling kan jy die twee dele duidelik sien. In die 83 vertaling kan jy dit nie so duidelik sien nie. So vers 13, buiten dat elke gedeelte uit twee dele bestaan, is daar eintlik 3 dele in vers 13. So die A gedeelte is, saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, en dan brei hy daarop uit in die parallelisme wat daarop volg, maai in ooreenstemming met die liefde. En ek sou sê dis amper 'n sinonieme parallelisme, hulle stem met mekaar ooreen. Dan die B is, braak vir julle 'n braakland, en dan die tweede deel is, want dit is tyd om die Here te soek. Sien julle dit? En dan C, totdat hy kom, en dan die tweede deel is, en geregtigheid oor julle laat reën. So, dis 'n uitbreiding elke keer. Die tweede deel 'n uitbreiding van die eerste gedeelte. So, dis waarom ek die keuse gemaak het vir die 53 vertaling. Goed, so vandag is die eerste Sondag van 2026 en ek het gesien die kinders het gefrons, want dit is 'n moeilike gedeelte om te lees en te verstaan. En ek dink dit is nie die gedeelte wat die meeste mense sommer lees nie. Die meeste mense is nie geneig om hierdie profetiese literatuur te lees nie. Dis vir hulle moeilik en dis vir hulle swaar. En toe ek die preek, het ek vroeg in die week begin, het ek skryf ek vir myself die vraag neer, hoe moet ek hierdie jaar begin om daarvan 'n goeie geestelike jaar te maak? Hoe moet ek hierdie jaar begin om 'n goeie geestelike jaar daarvan te maak? En toe ek die preek klaar geskryf het, ook die tweede preek, het ek besef my vraag is eintlik heeltemal verkeerd. Ek wil amper sê, die intensie is miskien goed, maar dit is dalk, dis regtig op die verkeerde manier gevra. Nou sê julle, dink maar, waarom sal ek die vraag dan nog steeds hier noem? Om presies vir julle te illustreer hoe maklik 'n mens verkeerd te dink. Dat jy dink jy gaan bepaal hoe jou geestelike jaar gaan uitwerk en dit is van jou afhanklik om dit te laat gebeur. Nou ek hoop om vir julle te wys dat jou geestelike welstand is nie van my en jou afhanklik nie. Ons het 'n verantwoordelikheid, maar uiteindelik begin dit alles altyd by die Here. Ons tema, en ek sal dit nou verduidelik, is soek die Here. Ek dink dit is die kerngedagte. En hoekom ek sê dis die kerngedagte, is, as jy kyk na die hele boek Hosea, en as jy kyk na daai hoofstuk, gaan dit daaroor dat die Here wil hulle oproep tot bekering. En daarom, daardie gedeelte van daardie vers, soek die Here, en dan sê hy,
saai goeie saad, breek nuwe grond, God sal geregtigheid laat reën vir 'n mooi oes. So saai goeie saad, breek nuwe grond, God sal geregtigheid laat reën vir 'n mooi oes. En dadelik, as jy mooi luister, sê hy vir my sê, Dominee, is ietsie nie lekker hier nie. Jy kan tog nie die saad saai en jy het nog nie die grond gebreek nie. Dis nie logies nie. Nou ja, ek dink die Heilige Gees doen dit so, juis om vir ons te sê, ons moet die saad raak sien. So die feit dat die orde, 'n boer ploeg tog eers kinders, en dan saai hy, nee. Maar hier staan saai en dan kom die ploeg. Sien julle hom? Nou hoekom doen hy dit? God doen nie dinge verniet nie. Hy doen nooit dinge verniet nie. En ek dink die Heilige Gees doen dit om die klem op die saad te sit. Want die saad is tog so belangrik, nee. So ek sal in die preek, ek het dit nou hier in die orde geskryf, wat die Bybel dit het, in my punte hier op my preek, maar ek sal dit in die preek in die logiese orde sit. Met ander woorde, eers breek die braakgrond en dan saai die saad. Want ek dink dit kan julle dalk help om die preek te onthou. As jy die logiese orde het, dan onthou jy 'n preek tog makliker. Goed, so. Soek die Here. Kom ons begin nou maar daar. Dis tog die oorkoepelende gedagte, dis eintlik waaroor dit gaan. Soek die Here. Ek wil hier met 'n bril opsit. God doen dit. Dis die bril wat jy moet opsit. Die lense is nie Zeiss of wat ook al se lense jy gebruik nie. Die lense se naam is God doen dit. En dis hoe jy jou Bybel moet lees. Want dis wat die Bybel sê. Ek het nou vanoggend moes ek Genesis 1 en 2 lees volgens my program en dit het weer vir my gesê God doen dit. God skep. God gee lewe. God gee nuwe lewe. God doen dit. En dit is die tema van die verbond. God doen dit. Nie ek en jy doen dit nie. En ek weet wat julle kinders by die skool byvoorbeeld hoor is, jy moet dit doen. En jy weet nie hoe om dit te doen nie, want jy kan dit nie doen nie. Maar tog lyk dit of almal dit wil glo en hierdie pad wil vat van hulle gaan dit doen. So as jy dit lees, dan moet jy vir jouself sê, nou goed, hoe moet ek soek die Here verstaan? Nee, want dit klink nou of die dominee juis in sy tema sê, dat ons moet dit doen. Soek die Here, dis tog 'n opdrag aan ons, en terselfdertyd is dit 'n opdrag aan ons. Maar jy sien as jy die boek Hosea lees, en die gedagte van soek die Here, word op baie plekke gebruik in Hosea. Dan kom jy agter die Here sê, ek lok jou. Ek lok jou eers. Nou het julle jong dames sal agtergekom het, dat baie keer tree die seun so 'n bietjie lafferig op. Hulle doen snaakse dinge, want hulle wil jou aandag trek. Hulle wil hê jy moet hulle raak sien, nee. En wanneer hulle dit doen, is hulle eintlik besig om jou te probeer lok. Nou die boek Hosea het 'n baie interessante geskiedenis en die mense onthou die boek Hosea oor hierdie rede. Hosea is natuurlik hierdie vreeslike godvreesende vroom profeet van die Here en die Here kom en hy sê vir hom gaan trou met 'n hoer. So dis 'n vrou wat geld maak deur haar liggaam te verkoop. En ek noem haar nie 'n geselle nie, julle sal sê dominee, maar 'n hoer is 'n vreeslike lelike woord. Dis 'n Bybelse woord. Dis die woord wat in die Bybel gebruik word. Dis die woord wat in die ou vertaling gebruik word. Hy sê, gaan bemin 'n hoer. En hy het op Gomer besluit, miskien het die Here vir hom ook Gomer gewys, en hy het uiteindelik haar gelok en bemin, en dan moes hy later, soos wat dit maar nou gaan, het sy verveeld geraak met Hosea, sy het weggegaan van Hosea af, sy het op die ou pad gegaan, diep in die skuld beland, en hy moes haar toe gaan terugkoop. Jy sou dink maar, hy moes sy rug heeltemal op haar gedraai het, en van haar weggegaan het, maar hy moes haar gaan terugkoop, hy moes haar hart weer wen.
Want hierdie verhouding, jy sien wat die Here doen, is hierdie verhouding tussen Hosea en hierdie vrou van hom, is 'n beeld van die verhouding tussen die Here en sy volk. En die Here probeer eintlik vir sy volk sê, net so sal ek julle weer na my toe lok. Sal ek julle weer my laat lief kry. Nou wanneer hy haar na hom toe gelok het, kom Hosea by 'n punt in Hosea 3 vers 5 en dan sê hy vir haar, en hy praat mooi met haar, en hy sê vir haar, jy sal 'n lang tyd moet stil sit vir my en nie hoereer nie en aan geen man behoort nie en so sal ek ook teenoor jou. Met ander woorde, teenoor jou ook optree. Met ander woorde, Hosea sê vir haar, jy sal moet wag nou vir my en jy sal moet gehoorsaam wees. Maar dis alles deel van hierdie, kom ons noem dit maar hofmakery. Hofmakery is om mekaar weer lief te laat kry vir mekaar. So wat ons hier leer is dat die vlammetjie van bekering word deur die Here aangesteek. Onthou julle die lense van net nou? Wat het ek gesê is daar die lense se naam? Nie Zais nie, toe sê ek, die lense se naam is God doen dit. So, die Here is uiteindelik die een wat ons weer wil terugbring in die verhouding met hom. Onthou julle nou begin sien, waar was my vraag verkeerd? Toe ek gesê het, ek het vir myself afgevra, wat sal ek moet doen om seker te maak dat dit 'n goeie geestelike jaar gaan wees? Ek het by myself begin, en ek het vergeet, God doen dit. Kan julle dit sien? En dis die fout wat ons baie keer maak. Want nou het jy hierdie wonderlike voornemens, julle het almal of voorgeneem om meer Bybel te lees, of om meer te bid. So hoe gaan dit? Dit is vandag die 4de. Waar trek jy in die Bybel? Ek is klaar agter. Ek was nog agter van verlede jaar, so ek het nou 1 Januarie vanoggend afgehandel gekry en ek het my voorneme is om voor die synode daarom by 3 Januarie te wees in my leesprogram. So waar trek jy? Jy sien, dis die probleem. Ons doen dit. Ons dink dis ons wat dit moet doen. En jy het 'n verantwoordelikheid, maar God doen dit. Dit help ook nie net ek hou by die program en dit gaan nie meer vir my oor die Here en oor my verhouding met die Here nie. Nou, hoe lok die Here ons terug na hom toe? Wel, ek wil vir julle sê, hy doen dit op 'n mooi liefderyke wyse. Hy doen dit onder andere deur hierdie preek waarna jy nou luister. Hy sê dit baie mooi in Hosea 2 vers 14. Ek gaan net gou vir jou 'n leidraad gee. Daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestyn lei en na haar hart spreek. Ek sal haar in die woestyn lei. En julle sal sê, hoe gaan dit uitwerk? Jy wil iemand lok en jy vat haar woestyn toe. Wat is in die woestyn? Dis 'n klipwoestyn, dis warm, dit maak nie vir my sin nie. Jy moet haar na 'n mooi tuin toe vat. Maar jy sien, jy moet die taal van die Ou Testament ken. Nou die bruidstyd in die Ou Testament tussen die Here en sy volk was die woestyntyd. Toe hy hulle deur die woestyn en die wildernis gelei het op pad na die beloofde land toe. En dit is lank voor Hosea hierdie woorde gesê het. En Hosea sê eintlik vir hulle, julle sal wees soos daardie jong volk, deurdat julle werklik die Here lief het. En werklik die Here dien soos wat julle moet. Soos daardie klomp jong mense wat die Here die beloofde land ingebring het. En die Here is uiteindelik besig om deur al hierdie dinge die vonke aan te steek, dat julle tot bekering kom, dat julle sien wie hy is, wat hy vir julle doen, hy trek julle weer terug in die verhouding met hom in. Maar Hosea is ook met hulle eerlik, nê? En ek sal met u ook moet eerlik wees in die lig van wat hy gesê het. Hy sê, wees baie versigtig daarvoor dat jy dink jy soek die Here, maar jy soek eintlik jouself. Jy is self soekend. En ons doen dit maklik. Hulle het byvoorbeeld, Hosea sê, hulle het troppe en troppe vee gebring om te offer. Dis nie dat daar nie offers was nie. Daar was baie offers. Maar die probleem was, dit was alles 'n gewoonte. Jou ma het jou gedwing om kerk toe te kom.
En haar ma het haar tot 'n mate dalk gedwing om kerk toe te gaan. Nou doen jy dit maar, en dis 'n gewoonte en jy is al 70 jaar oud en jy kom nog steeds kerk toe. Want jy kan dit nie los nie. Jy het so groot geword. Dis 'n gewoonte. En so jy is ook een van daai mense wat troppe en troppe vee bring, maar is jou hart regtig daarin? Is dit regtig 'n liefdesverhouding soos wat die Here dit beskryf? As jy vir die verkeerde redes kom jy ter wille van jouself. Ma's en pa's maak dogtertjies groot om prinsesse te wees. Pa's maak seuns groot om prinse te wees. As pa en ma dood is, wonder ek wie gaan die slawe werk doen. Almal is deesdae 'n prins en 'n prinses. En niemand wil 'n slaaf wees. En weet jy wat is die filosofie agter die prins en prinses grootmaak? Is jy leer mense om hulle self te soek. Dis die klassieke manier waarop jy mense vandag grootmaak, is om hulle self te wees. Wees net jouself, al gaan jy die pad van woke en word jy homoseksueel. Solank as wat jy jouself is, dan is jy 'n prins en 'n prinses. Dis onwaar. Dis nie wat die skrif sê nie. Moenie selfsoekend wees nie. Die tema van die preek sê, soek werklik die Here. Keer terug na die Here toe. Hoe doen jy dit? Mense sê, jy kom een keer tot bekering, dis wortelbekering. En as jy met die meeste mense praat, dan kom jy agter hulle praat van wortelbekering. En as jy sê daaglikse bekering, wat se ding is dit? Daaglikse bekering. Jy lees daarvan in Sondag 33, uit hoeveel dele bestaan die daaglikse bekering? Dit is om in daardie liefdesverhouding met die Here te lewe, uit 2 dele. Die afsterwe van die ou mens en die opstanding van die nuwe mens. Dit is daaglikse bekering. En as jy vir my sê, jy het 'n dag en 'n datum, maar ek sien niks van die daaglikse bekering in jou lewe nie, dan dink ek jy's besig om vir jouself 'n groot leuen te vertel. Nou wie moet jy soek? Uiteindelik kom Hosea by 'n punt wat hy baie spesifiek is en hy sê, en ek haal aan, Hosea 3 vers 5. Julle sal sê, Dominee het gesê, soek die Here. Ja, maar hy's meer spesifiek as dit. In Hosea 3 vers 5 sê hy, daarna sal die kinders van Israel terugkeer en die Here hulle God soek en Dawid hul koning. En daarom sê ek hy's baie spesifiek. En nou as jy jou geskiedenis ken, sê hulle sê, maar Dawid's lankal dood. Lankal dood. So wat bedoel hy? Nee, as hy sê, en hulle sal die Here hulle God soek en Dawid hulle koning. Dit is die koning uit die geslag van Dawid, wat presies dieselfde is as soek die Here julle God. Dit is God. Dit is Jesus Christus. Dit is Hosea 3 vers 5. En Calvin, en ek het 'n aanhaling hier van Calvin, sê dat ons daardie vers, Hosea 3 vers 5 ook so moet verstaan. Jy sien, Hosea het silwer, hy het 'n hoë prys betaal vir Gomer, hoor, hy moes eintlik vir Gomer verniet gekry het, want niemand wil so 'n vrou hê nie. Maar hy betaal 'n prys in silwer en in gars om haar te kan kry. Hy betaal eintlik te veel vir Gomer, maar hy doen dit want die Here het gesê. Daai tyd kon jy 'n vrou gekoop het. En hy doen dit. Hy koop haar vir 'n duur prys. Hierdie koning uit die geslag van Dawid koop ons nie met silwer en met gars nie. Hy koop ons met bloed. En hy koop ons aan die kruis op Golgotha. En God het net een hartsbegeerte. En dit is dat ek en jy in 'n verhouding met hom moet staan. Goed. Breek, braak, grond. Dis nou daai deel van, nou weet jy waaroor gaan dit gaan, ek moet terugkom na die Here toe. Nou, dood eenvoudig die metafoor, die beeld van landbou, die beeld van plant, en ek sit dit nou in die logiese orde dat jy dit kan onthou, breek, braak, grond. En julle kinders sê onmiddellik vir julle self, ek het nie 'n idee wat hierdie dominee sê nou nie. Breek, braak, grond. Is dit Afrikaans?
Dit is inderdaad Afrikaans. Nee. Dit is dalk 'n bietjie ouerige Afrikaans, maar dit is Afrikaans. Breek, braakgrond. Breek is hier ploeg, maar werklik gewelddadig ploeg. Om dit om te dolwe, dink ek is dit nog beter Afrikaans, maar dalk ook weer vir die kinders moeilik. Om die grond om te dolwe, maar daar word spesifiek gesê, dit is braakgrond. Wat is braakgrond? Dis grond wat jy vir lank nie gebruik het nie. Grond wat jy dalk eens op 'n tyd wel geplant het en gebruik het, dit is ou landerye sal ons sê. Maar nie uitgeloogde, opgebruikte landerye waar iemand net gaan 'n klompie gras probeer plant het nie. Maar werklik, soos in daai tyd onthou, dis primitiewe boerderymetodes gewees, braakgrond wat vir baie jare gelê het, 50 jaar. Wat gebeur? Mense loop daaroor, diere loop daaroor. Die grond word klip hard, die water gaan nie meer in nie. As jy die saad daar gooi, dan is dit die gelykenis van die saaier van die Here Jesus. Die saad val bo op die grond, die voeltjies kom en pik dit op. En as die wind waai, waai hy die saaitjies weg. En as die water oor daardie braakgrond loop, dan spoel hy die saaitjies weg. En wat is die saaitjies? Die saaitjies is dit wat jy nou hier hoor. Dis die saad van die woord van God. So wat moet jy nou doen? As jy die braakgrond breek, wel dit beteken jy moet jou hart oopmaak. Jy moet jou hart breek. Jy moet jou hart oopmaak sodat die saad van die woord kan inkom tot binne in jou hart. Want as jy braakgrond wat vir lank gelê het oopbreek, omdolwe, dan het jy eintlik gewoonlik 'n redelike goeie oes. Vrugbare grond, met ander woorde. So wat die Here eintlik hierdeur vir ons wil sê, en onthou dit was grond wat voorheen gebruik was, hy sê, hoe lank het jy opgehou om Bybel te lees? Wel die Here weet, hy vra vir jou, sodat jy moet jouself antwoord. Hoe lank terug, hoe lank laas het jy werklik opreg gebid? En as jy Bybelstudie inskakel van ons gemeente, fokus jy net op die Bybelstudie en probeer iets daaruit kry, of is dit maar net in die agtergrond? En jy's eintlik besig op jou telefoon. En ek het dadelik vir myself afgevra, hoekom sal jy dit doen? Hoekom sal jy dan die moeite doen om in te skakel? En jou godsdiens, is jy maar hier, want jy het so groot geword, of het jy regtig gekom, omdat jy die Here uit jou hart uit lief het? So jy sien, daar's by almal van ons braakgrond, wat gebreek moet word, wat oopgemaak moet word, sodat ons uiteindelik die saad kan inkry op die regte plek. Saai goeie saad, saad van geregtigheid. Nou ek het reeds dit 'n bietjie weggegee, en dit is uiteindelik die woord van die Here. Dis hierdie boodskap, die Here wil jou terug hê. Soos wat Hosea vir Gomer moes terugvat, die Here wil jou terug hê. Hoor jy dit? Besef jy dit? Die jaar wat verby is die jaar wat verby is. Dis verby. Dit is die verlede. Jy kan terugkyk daarna en jy kan daaruit gaan leer uit die foute wat jy daar gemaak het. Maar dit is verby. Dit lê agter jou. En nou sê die Here, ek wil jou terug hê. Ek wil werklik jou terug hê soos wat ons verhouding was. Sondag na Sondag word die saad hier gesaai. Ek kan vir jou presies sê waar's dit. Ek is in nederigheid oortuig daarvan dat die Heilige Gees die woord hier gebruik in mense se harte en lewens. Die saad word hier gesaai. Maar jy moet hier wees om die woord te ontvang. Jy moet dit hoor. Jy moet die verstellings aan jou lewe gemaak. Jy sien, jy mag nou al die ding agtergekom het. So, jy werk met die woord van die Here. Jy ontvang dit. En dan gaan jy huis toe, en jy sal vir my sê, maar dominee, ek hoor die preek, maar ek kry nie die preek in my lewe nie. Hy kom net nie in my lewe uit nie. En dit raak vir my dan moeilik om volgende Sondag weer te kom. Wat is die probleem hier? Want jy maak die fout om te dink jy moet net die saad ontvang.
Jy moet jou hart oopbreek, die braakgrond oopbreek, die saad moet daar inval, en dan het jy vergeet van wat die Here sê vir Adam en Eva, jy moet dit bewerk. Jy moet daai saad bewerk, jy moet dit, God sal dit laat groei, ja, hy sal dit ontkiem en laat groei, maar ek en jy moet bossies uittrek, en ons moet skoonmaak, en ons moet versorg. En as jy nie die woord vat en elke week kan sê, ek het iets gaan verander in my lewe nie, ek weet wat het ek verander van laas week na die week toe nie, dan gebeur dit, dat jy hoor en jy ontvang die saad, maar daar gebeur niks anderste in jou lewe nie. Die saad gaan nie verder nie. En daar kan redes wees, jy kan sê, ek hou nie van hierdie dominee nie. Wel, dit is nie 'n voorvereiste om te luister nie. Jy geweet, jy hoef nie van my te hou om te luister na die woord van die Here nie. Die woord van die Here kom na jou toe. Ek is nie die instrument wat die Here gebruik. So jy hoef nie eens van my te hou nie. Ek kan nie luister nie, want hy gebruik moeilike woorde, dis baie teologies. Is daar regtig nie 'n enkele ding wat jy uit hierdie preek uit kan vat nie? Daar is soveel maniere wat die duiwel die saad van die woord kan bederf in jou lewe, en jy laat dit toe. Jy laat toe dat dit vir jou 'n hindernis is. Wees waaksaam teen hierdie tipe van dinge. Want dit keer dat daar gewerk kan word in jou lewe, dat die Heilige Gees die groei in jou lewe kan laat plaasvind. Dus geliefde broer en suster, wat gebeur dan uiteindelik? God sê uiteindelik in daardie vers, ek sal geregtigheid laat reën, en daar sal 'n mooi oes kom. Nou ja, ons almal weet, al het jy die braakgrond gebreek, jy het goeie saad, dis 'n belangrike ding, ek het gesê, ek is oortuig van, is goeie saad, jy het goeie saad gesaai, en alles is reg, en jy kyk vir die bossies, en jy hou die voëls weg, dan moet die Here dit nog laat reën, versaad, ontkiem en te groei, en uiteindelik moet daar nie haal wees nie, en dan na 'n lang tyd, as die saad plante geword het, dan kry jy 'n vrug. En God doen dit. God doen dit. Maar daardie onderhoudwerk, daardie groeiwerk, waarby ons betrek word, dis ook in ons hande. Ons moet die geregtigheid leef. Ons moet op 'n sekere manier reg optree en werk met dit wat ons hoor. God se reën van geregtigheid, broer en suster, is 'n mooi uitdrukking. Van waar af kom reën? Van waar af kom reën? Van wolk af, vanuit die wolke hemel, sal julle sê. Wel, God laat nie op ons reëndruppels reën nie, maar hier staan hy laat geregtigheid op ons reën. Kom ek sê dit anderste. God laat bloed op ons reën. Jy sê, die saad in ons is so dood, en het is so minne kans om te groei in ons, tensy God bloed op ons laat reën. En dis die bloed van die koning uit die geslag van Dawid. Soek die Here jou God, die koning uit die geslag van Dawid, onthou julle, dit is sy bloed wat op ons reën, dis die reën van geregtigheid. En onthou julle wat het gebeur met Pinksterdag? Met Pinksterdag, as die Heilige Gees uitgestort word op ons, dan is daar tonge van vuur, wat vir ons wys dat die bloed van geregtigheid op ons gereën het, en dat daar nou nuwe lewe in ons is. En die woord wat hier gebruik word is gesed, dit beteken die goedhartigheid en die liefdevolle versorging van die Here. En as al hierdie dinge gebeur, dan sê die Here Jesus in die gelykenis, dan kry jy 'n oes 40, 60, 100 maal die pytjie wat jy geplant het. So as jy 1 pytjie plant, 40 pitte, 60 pitte of 100 pitte vir elke pytjie wat jy geplant het. En dit was 'n baie goeie oes in daai tyd. Is dit nie wat jy wil hê nie? Dis wat ek graag wil hê, en ek verstaan nou, my vraag was nie heeltemal reg nie, want God laat dit gebeur. Maar ek moet hier wees, want God wil hier wees gebruik. Hy wil die bediening wat hier plaasvind gebruik.
Ek vra vir jou 2 vrae. Is daar 'n area in jou lewe wat verhard of braak geword het, waar jy opgehou het om te groei en te luister? En dan die tweede vraag is, watter dorings, bekommernisse of gewoontes, of dinge wat jou aandag aflei, dit kan jou werk, jou geld, dit kan baie goed wees, verstik tans jou geestelike vrede. Amen. Kom ons sing saam. Ons sing saam Psalm 139 vers 6 en vers 7. Het my al grond, selfs voor my eerste lewensstond, maar wonder wat ek voorgebring, sal ek verbaas die grootheid sing. As ek aanskou die grootheid skerpen, hoe wonderlik is al die werken, wie ons sien en die dieptes neer, het my verneem dan so eer, toe ervaar mense om te werk, soos dit sport is so fyn bewerk, vermaak is vir die aarde sonde, van die skepingswonder. Wie het daar verzienlik weerhou, my ongevormde klomp ontskou, die wysheid hier wat binne val, het my geboortestond bepaal, voor iets van my begin te lewe, was alles in die boek geskrewe. Geliefde broer en suster, ek lees net vir u die woorde in vers 13, en dit klink baie dieselfde, tog die 83 vertaling het so 'n bietjie van 'n uitbreiding, en dis die woorde in vers 13, kom ek lees die hele sin. Julle het goddeloosheid ingeploe, onthou julle breek die braakgrond, nou die vers, laat ek dit maar so sê, is die skadukant van vers 12. Vers 12 is die positief. En julle sal dink, joh, is vers 12 die positief gewees? Vers 12 was die positief. Vers 12 oor die algemeen weet ons is die ligkant. Vers 13 is die skadukant. En hy sê, julle het goddeloosheid ingeploe, julle het slegheid gemaai, sien julle hoe is dit die negatief, die vrug van leuns geëet, omdat jy op jou weg vertrou het, op die menigte van jou helde. Daai woorde wat vir ons sê, wat die eintlike probleem is ons teks. En die 83 vertaling is dit, omdat jy vertrou het op jou eie planne en jou baie soldate. Die 2020 vertaling sê, omdat jy op jou beleid vertrou en op jou baie krygshelde. So ja, ons lewe in die era van die mens. En die vertroue in die mens is ongekend. Ek lees so nou en dan 'n bietjie koerant. Het julle gesien, die FSA het Venezuela ingeval en ingeneem, sover as wat ek het dit nou nie in fyn detail gelees nie. En hulle het die president van Venezuela en sy vrou in hegtenis geneem, en hulle word nou aangekla
van allerhande misdade. En dan sal jy nou dink dat watter dwaasheid kan Suid-Afrika nog doen? Jy sal verbaas wees. So het die president van ons land gevra dat die Verenigde Nasies 'n algemene vergadering bespreking moet hou oor die VSA se inval van Venezuela, sodat ons 'n resolusie kan laat aanneem waarin ons Amerika en Amerika se optrede veroordeel, so asof ons nie al gereeds genoeg moeilikheid het met hulle nie. En, o ja, meneer die president, Amerika het 'n veto-reg. Met ander woorde, so 'n resolusie gaan nie aangeneem word nie. So wat kry ons nou eintlik reg? Na die debakel met Iran en die T-shirts en Israel, gaan ons basies en ons gaan nou probeer om die president van Amerika en Amerika aan te kla van so iets. En dan sê maar kyk, ons is op die voorpunt van reg en geregtigheid in die wêreld. Ons, Suid-Afrika en ons president. So 2 mans in Oos-London gaan en die karwag vra vir hulle skuif net julle motor en hulle slaan hom tot binne in die hospitaal. En die arme man is nog bang hy gaan sy werk ook verloor. Hy het daarmee sy werk verloor nie. Ons is op die voorpunt van die wêreld in terme van reg en geregtigheid. Ons het seker die hoogste tienerswangerskappe syfer ter wêreld. Daar was onder andere weer 'n 14-jarige meisie wat op Nuwejaarsdag geboorte gegee het aan 'n kind. 33% van hulle gaan nie terug skool toe nie. So net in Mpumalanga, dis een provinsie in Suid-Afrika. Ek dink, hier's 'n dogtertjie wat omtrent 14 is, sy's dalk al bietjie ouer as 14. So, stel jou voor, jy het 'n kind. 'n kind het 'n kind. So net in Mpumalanga verlede jaar, 9712 tienerswangerskappe. So sou ek verkeerd wees as ek 'n duimsuig raai vat en ek meen Gauteng sê jy moet sê, ek sou sê meer as 60,000 oor die land. Ek dink nie ek sal heeltemal baie ver verkeerd wees nie. Maar ons is op die voorpunt. Ons gaan vir die mensdom, ons die reënboognasie, wat so glo in die mens en die mensdom en die mens se vermoë wat ander mense wil aankla links en regs. Jy sien hoe dwaas en hoe blind het die mensdom geword in hierdie eeu in sy geloof in die mensdom. En hierdie vers in die Bybel sê, hierdie ongekende optimisme van die mens is vir hom baie gevaarlik. Hierdie ding dat die mens so staat maak op wie hy is of wie hy dink hy is baie gevaarlik. En nou kom die Here baie persoonlik, want ek kan nou aangaan met die koerante baie lank. Maar die Here kom en hy raak ons baie persoonlik aan wanneer hy sê, moenie weer staat maak op jou eie krag en planne in die nuwe jaar nie. Vertrou op die Here. Kan julle nou sien hoekom was my vraag baie verkeerd geweest. My vraag was, wat kan ek doen om 'n goeie geestelike jaar te hê in 2026? So op wie wou ek staat maak? Dit klink vir my of my vraag op myself wou staat maak. Nee, is dit nie. Presies dit wat vers 13 die skadukant sê. Jy sien, dis hoekom jy al 2 verse moet lees, sodat jy jouself kan uitvang op daar waar jy al klaar besig is om verkeerd te gaan. En dit lyk so goed, want almal het nuwejaarsvoornemens. En ek gee dit in mooi geestelike taal. Tipies soos wat 'n dominee dit kan doen, maar ek is alweer besig om op myself staat te maak. Ek het dieselfde besoedeling van die ongekende optimisme in die mensdom in my. Asof die mens dit gaan doen. Die mens gaan dit nie doen nie. Onthou julle die lens, nie Zai's lense nie, waardeur jy jou Bybel lees, is God doen dit. Hy het die inisiatief. So, ek gaan net 'n paar voorbeelde noem. Dit is die eenvoudigste preek denkbaar hierdie, hoor. Ek wil net vir jou wys, wat is tipiese dinge wat ons doen waarin ons op onsself staat maak, en dan gaan ek vir jou 'n paar vrae vra, om jou te help. Nou,
Kom ons kyk hoe draai ons arbeid. Ek werk. Ek kan. Ek het genoeg krag. Ek sal dit laat gebeur. As ander mense nie wil nie, ek sal. Jy's besig om die boosheid van selfsugtigheid en selfstandigheid in jou eie lewe in te ploeg. Jy gaan hartseer oes. As jy sê, God kan, en in God se krag sal ek kan, is dit 'n ander saak. Maar dit word nie gesê nie. Ons kom nie daarby uit nie. Dis ek kan, ons sal. Dit oorrompel ons, dit vang ons, dit haal ons in. En die probleem daarmee is, ek en jy is vlees en bloed. Dis opvallend hoeveel mense hierdie tyd van die jaar oorlede is. Soveel so, dat iemand vir my gevra het, is dit nie besonder dat mense altyd rondom hierdie tyd te sterwe kom nie? Dit is. Ek dink dit is besonder, ek het bietjie daaroor gedink. Ek dink is besonder, want die Here probeer vir ons aan die begin van 'n jaar sê, so julle is verskriklik optimisties, want 'n syfer het verander. En julle is optimisties oor wie julle is en wat in julle is. Wat het verander? Het nog steeds dieselfde sonde en sterflikheid in jou? Plaas dat jy optimisties is oor God en God se krag. Ons vertel vir onsself baie leuns, broer en suster, die ons oes bedrog uiteindelik, want ons werk met ons eie plannetjies. Ons sê ons bid, maar ons het eintlik maar klaar die plan voordat ons nog begin bid het. Ons vertel vir onsself leuns, dat hierdie plan het gewerk vir so, en dit behoort ook vir ons te werk. Ek dink nie ons in Suid-Afrika het 'n plan nie. Ek dink ons is besig om 'n nuwe plan te skryf. Dit is nog erger. Ek dink nie ons kan eers na die verlede verwys nie. Ek sal dit laat uitwerk, ek weet wat om te doen, ek kan sien wat hier moet gebeur, en dan op die ou einde is dit 'n mislukking, en dan sê hy, maar hoekom het God dit laat gebeur? Hoekom het God dit so skeef laat uitwerk, dominee? Weet, ek verstaan glad nie meer die Here nie. Ek het gebid hieroor. Ja, maar dit was jou eie plan. Jy het gedink, jy gaan dit laat uitwerk. Jy het gedink, jy gaan dit doen en dat doen, en jy gaan so met die een praat, met daai een praat, en dan gaan jy dit laat uitwerk. Dit was eintlik jou eie plan. En wat is die basiese probleem hiermee? Wel, dit is jy ontroon God. En dit is die hart van die probleem wat die Here sê. Wie is op die troon van jou lewe? Ek dink jy gaan vind jouself. Jy ken die een op die troon van jou lewe. Die uitdaging is dat God op die troon van ons lewe moet wees. En ek sê nie dat ons so magtig is nie, maar wel dat ons die verantwoordelikheid het om seker te maak, dis nie byvoorbeeld enige van die afgode van hierdie wêreld nie. En ek het afgode al genoem, ek wil hulle nie weer noem nie, maar dat daar die een van my troon afgestoot moet word, want die afgode maak ek by mekaar, want hulle dien vir my. So ontroon jou afgode, dat God die troon kan bestyg. Vertrou ons nie maar op ons eie pad nie. En ons eie pad, broer en suster, wil ek vir u baie mooi duidelik uitlig. Calvin het gesê, ons is so noodlottig trots, dat ons volg ons eie raad, en ons dink ons eie raad is beter as die woord van God. So elke keer as jy nie die wet van God gehoorsaam nie, dan luister jy na jou eie raad. Want God sê in sy wet, jy mag nie steel nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie ander man se vrou of goed begeer nie, al daardie goed. Maar elke keer as jy nie luister na die wet van die Here nie, wie se plan volg jy? Jou eie plan. Besig met jou eie plan. Nie God se plan nie. Werk dit vir jou. Het een van hulle al ooit uitgewerk in jou lewe? Hulle het nie, nee. Hulle sal nie uitwerk nie, want God kan dit nie sien nie. Vertroue in magtiges. Nou Israel het vertrou in hulle magtige soldate en hulle krygers. En julle sal sê, maar kyk, ons kan nie eintlik vertrou op mense nie in Suid-Afrika nie.
Die voorbeelde wat net nou genoem is eintlik redelik duidelik. Maar broer en suster, daai lekker bankrekening, jou intelligensie, jou polisse, jou geleerdheid, die sisteem wat jy om jou gebou het, jou netwerk, jou vermoëns, is dit nie goed waarop jy vertrou nie? Jou kundigheid, wat jy oor jare bymekaar gemaak het, dis magtig is. Bid jy? Vra jy vir die Here, Here help my. Ons het die illusie dat ons is baie selfstandig en ons sorg vir onsself en ons is in beheer van ons lewe. Broer en suster, dis 'n illusie wat God so nou en dan van 'n mens af wegvat. Dan kom jy agter, maar jy kan jouself nie so goed beheer soos wat jy gedink het nie. Jy het toe toegegee. Jy het toe uiteindelik in die slagyster getrap. So dit is 'n illusie, 'n leuen wat jy besig is om in jou lewe in te ploeg. Jy is so selfstandig, jy is so kragtig, jy is so groot, jy is so magtig. Dis hoe die mense leef. Ons sluit ons hart wanneer ons op ons eie hulpbronne vertrou. Ons maak ons harte braak en ondeurdringbaar wanneer ons eie pad loop en nie die woord van God in ons lewe wil inlaat nie. Ja, dit is so, ek was in die kerk en die dominee het gesê, ons moenie dit doen nie. Maar ek gaan dit nie nou doen nie. Ek is nie nou al reg om dit te doen nie. Ek is nie nou al reg om gehoorsaam te wees nie. Die Here sal weet en verstaan. Ek kan nie dit nou doen nie. Dit is net nie nou prakties om dit nou te doen nie. Waar jy is besig om jou hart kliphard te maak soos 'n braakland. Jy sluit jou hart vir die woord van God. Kyk of dit uitwerk. As jy reeds deur die kerk van die Here aangespreek word en jy volhard op die weg waarop jy is jy besig om jou hart 'n braakland te maak. Ons almal weet waar eindig dit. Bankrotskap noem hulle dit, depressie, angsaanvalle, verslawing, afhanklikheid, hy's 'n boemelaar, hy's 'n nikswerk, hy's 'n misbruiker, sy is 'n hoer. Dis mense wat se lewens uiteindelik in mekaar geval het. En mense het verskillende name vir hierdie goed, maar almal deel een ding, en ek wonder of mense dit dan nou nooit besef nie. Al daai mense, al daai goed wat ek genoem het, en vele meer, is voorbeelde van mense se lewe wat in mekaar geval het, en hoekom? Want hulle is nie in 'n liefdesverhouding met die Here nie. Maar mense oordeel maklik oor mekaar, en gee mekaar name, en noem mekaar verskillende name. En dis alles selfstandigheid, die ding van, ek loop my eie pad, en ek luister nie na die woord van die Here nie, wat daai name veroorsaak. En die Heilige Gees wil ons almal by die punt bring, dat ons hartseer raak oor hierdie dinge. Dit nie bespreek nie, met ander mense deel nie, om te sê, het jy gehoor, wat het hulle gedoen nie? Of, weet jy waarmee is sy eintlik besig? Weet jy hoe domme probleem het hy of sy? Weet jy hoe groot is hulle skuld? Die wêreld is flenters. Mense maak hom flenters. Ek is nie so optimisties oor die mens en die reënboognasie en ons regering en ons probeer voorloop in die wêreld terwyl ons eintlik die muisond van die wêreld is nie. Ek dink ons mis die punt heeltemal. Die Heilige Gees maak my geweldig hartseer oor wat hier aan die gang is. Is jy hartseer oor wat aan die gang is, nie net in die wêreld nie, net in Suid-Afrika nie, maar wat in jou lewe aan die gang is? Kan jy aan die kruis op Golgotha gaan hang? Het jy aan die kruis gehang? Jy het nie. Maar dan sou jy nie hier gesit het. Hoekom het daar iemand vir jou aan die kruis gehang? En vir my. Want ons kan dit nie self doen nie. Dis juist die punt van wat hy sê. Pas op vir die selfversekering, die selftevredenheid, die vertroue in jouself. Dit is waarom die Vader sy seun na die kruis toe moes gestuur het. Dit wys vir jou as jy die kruis sien. As jy die kruis sien, dan besef jy,
Ek kan myself nie vertrou nie. Ek kan nie op myself reken nie. Ek moet God vertrou, nie myself nie. Die verskywing is dus weg van die magtige mens na die almagtige God toe. Dis wat hierdie preek sê. Ek wil vir jou vra. En dis die vraag. Dis net 7 vrae. Antwoord hulle vir jouself. Wanneer dinge goed gaan in jou lewe, het jy vrede? Het jy vrede? Het jy nou vrede? En as jy sê, ek het nie vrede nie. Want hy, sy, jy het nie vrede nie. Want ten spyte van hom of haar, as jy die ware vrede het, maak dit nie saak wat hy of sy doen nie, of is nie, of waar hulle is nie. My reaksie op mislukking, wanneer jy faal, is jy hartseer omdat jy seer gekry het, geld verloor het, of is jy hartseer omdat jy verkeerd gedoen het, omdat jy nie afhanklik was van jou vader nie. En as jy bid, is jou planne klaar gemaak, is bid eintlik net die laaste kersie op die koek. Kinders, julle wil ons almal die kersie op die koek hê. Nee. Is jou gebed eintlik maar net die kersie op die koek? God moet maar net eintlik dit kom afteken, die planne. En dan die dorings in jou lewe. Wat is die een ding wat vir jou die heel belangrikste is? Is dit 'n mens? Is dit 'n ding? Wat is vir jou die een ding wat jy nie kan verloor nie? Het jy? Jou afgod daai. Dis jou afgod. Maak hom dood. Raak van hom ontslae. Kry hom van die troon van jou hart af. Spandeer jy meer tyd om jouself te verdedig of om God te verheerlik? Vertrou jy op jou kerkbywoning en jou Bybel lees, jou bydra en jou gebede om jouself te red? Met ander woorde, hoekom is jy hier? En dan uiteindelik, hoe belangrik is mense in jou lewe? Of dit nou kinders is, jou huweliksmaat, jou vriende, is hulle nie vir jou dalk te belangrik nie. Moenie meer staat maak op jouself nie, maak staat op die Here. Wie van ons, broer en suster, wil nie 'n jaar hê wat ons nader aan die Here kan kom nie? Amen. Kom ons bid saam. Ons genadige Vader in die hemele, U naam is heilig en die mees verhewe naam wat daar is. U is die koning tot in ewigheid, maar U is ook die koning van die ganse heelal. U wil geskied en sal geskied, en niemand kan dit keer nie. Ons bely dat ons het ons eie lande geploeg en op ons eie krag vertrou. Ons het ons eie pad geloop en op die menigte van ons magtige manne staat gemaak, ons intellek, ons kennis, ons werk, ons trots, ons rykdom, ons familie, ons vriende. Ons het dik die saad van selfversorging gesaai en net die vrug van leuns gepluk. Vader van die ligte, ons harte is soos braak liggende grond, hard, droog, oorwoeker met die onkruid van wêreldsheid. Ons kan nie self hierdie klipharde grond breek nie. Die ploeg is te swaar en die grond is te hard. Ons bid vir die oopbreekploeg van die Heilige Gees om ons gemak te versteur
sodat die braakliggende grond van ons lewe na bo kan kom. Ons kan nie weer 'n seisoen in ons lewens bekostig, waar die goeie saad van u woord weekliks gesaai word, om deur die voëls opgepik te word, of deur die wind weggewaai te word, of deur die wêreldse dinge dood eenvoudig oorspoel te word en te verdwyn nie. Ons tyd gaan uitloop. Ploeg diep, o Here, moet ons nie in 'n oppervlakkige geloof laat rus nie. Breek die kors van ons onverskilligheid en trek die dorings van ons verborge en geheime afgode uit. Gee ons 'n godvrugtige hartseer wat tot die lewe lei. Ja, ons bid vir droefheid, vir hartseer, sodat daar weer blydskap in ons harte en in ons lewens kan kom. Kom dan met u reën van geregtigheid en liefde, en maak die goeie saad van die woord en die diep goeie grond van ons lewe nat, sodat die lewende plante kan opspruit, wat groei en vrug dra tot u verheerliking. Ons kyk op na die hemel en wag dat u regverdigheid oor ons sal laat reën. Ons wil nie meer op dieselfde, net op ons self aangewese wees nie, want ons het niks nie. Ons erken dat daar in ons geen krag is nie. Daar is niks wat ons kan doen nie. Baie van ons se lewens het in 2025 regtig niks geproduseer nie. Maar ons begeer dat dit moet verander. En daarom bid ons vir die werking van u Heilige Gees. Ons bid ons gebed in die naam van ons enigste hoop, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefde broer en suster, daar is geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Ons sluit af, broer en suster, met skrifbereiding 14:2. Dit is die bereiding van die laaste hoofstuk, laaste paar verse van die boek Habakuk. Skrifbereiding 14:2. Die vrugte poort
en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.